Hi, I'm Cathrin from Potchefstroom Academy in Soos. Ek is die 2 jaar te sien van workaberaai. In jou eerste jaar leer ons jou styling, smaai, en dan in jou 2 jaar al die kleur en die chemische proces. Nou, ons leer dan ook die make-up en ons leer extensions. In jou derde jaar gaan jy dan uit naar die salonne en jy doen jou apprenticeship. Daarna kom jy terug naar ons toe vir 3 examens. Oor jou derde jaar klaar is, kan jy kwalificeer. Ons is ook 'n geregistreerde Hairdressing. Daarna kan jy self jou eie besigheid opbou. Jy kan deel daarvan doen, jy kan skepen gaan. Kom kyk hier by ons by Potchefstroom en kyk hoe ons jou drome kan waarmaak.